Hallo hier by Zel's Daily Dish. Ek wil net gou vinnig 'n paar aardappeltjies sny en dan gaan ek julle wys hoe ek die hoender debone. Daar's mense wat met my raas, hoekom wys ek nie meer hoe maak ek kos nie? So ek gaan julle nou wys en ek hoop daai people kyk die hele video. En ek is so klein bietjie hastig, want die oomie hier agter my se hondjie het uitgekom. So hy het my gevra ek moet net gou loop en gaan kyk hier op in die straat of ek die hondjie sien. So ek gaan net gou die hoender debone en dan gaan ek hierdie opsit, laat dit so lank kook. And then I'm going to do my neighbor a favor. Kyk, as my kinders ook nie so vol draadwerk was nie, het ek hierdie aardappels net so hier ingegooi. Skil en al. Nou staan ek hier en sukkel, want die kinders soek nie die skille nie. Dis van nonsens. En ja, dit vat bietjie lank, want soos julle kan sien, ek weet nie of julle kan sien nie, maar ek het gister vir Sissie 'n warm watersak gemaak. En toe explode hy op my hand. It was very, very sore. Soos daarom nie blase nie, maar is nog steeds bloedrooi en gevoelig. But we shall live. Kom ons sny gou hierdie in blokkies. Bord kry. En 2 vurke, want dis die maklikste. Ek het al reeds my hoender in die stoompot gesit. En ja, dis koud. Ons maak alweer landmynhoender. Fyn hoender, landmynhoender. Noem dit wat jy wil. Ja, gooi sommer die bene hier by my in die asblik. Laaste 2 stukkies. Kom ek draai julle nader dat julle kan sien. Ek het sommer net aardappels, mielietjie groente daarin, hoender fyn gekook. Nou gaan ek die deksel opsit, laat my groente fyner kook of sagter kook. Ek wil net vir julle sê, as julle hierdie landmynhoender maak, kyk asseblief laat daar nie bene in is nie. Veral as julle klein kindertjies in julle huise het. We don't want no choking hazards. Wys julle as dit klaar is. Be blessed. Dit is hoe dit lyk. Ek het hoender fyn gekook. Bietjie mixed veggies ingesit, bietjie paar aardappeltjies ingesit, gisteraand so room en soppoeier mengsel wat oorgebly het, het ek hierby gemeng. En dit is wat ons eet. Ek het 'n hele stoompot vol. Daar gaan nie môre 'n video wees nie, want dit wat my mense vanaand eet, eet hulle môre weer. Want soos julle weet, moet ek gaan môre vir my biopsie by die hospitaal, so ek weet nie hoe lank gaan ek die heel dag daar sit nie, staatshospitaal, julle weet mos. So ja, maar mag julle geseënde dagie hê. Like, comment, follow, share, gaan subscribe asseblief op my YouTube. En laat weet my in die comments wat julle eet. Hoop julle geniet my video. Be blessed.